Met behulp van twee beelde word die groot stryd juist in openbaring saamgevat. Die ene is 'n vrou bekleed met die son in hoofstuk 12. Die ander is 'n vrou in skarlakenklere wat in hoofstuk 17 beskryf word. Die aangrypende simbool van die vrou bekleed met die son, met die verblindende heerlikheid van Christus, is opgeteken in openbaring 12. Aan haar enigste beminde, Jesus, is sy getrou. Sy bemoei haar nie met dwaallering nie en dra dus nie die klad van morele verval nie. 'N mens sien deurgaans in die skrif dat die beeld van die rein vrou op die bruid van Christus, oftewel die ware kerk, dui. In Jeremia 6 vers 2 maal die profeet: Sion is soos 'n mooi maar verwende dogter. Dit is 'n bedorwe dogter. In die ou Afrikaanse Bybel praat Jeremia van die dogter van Sion, oftewel 'n jong vrou wat getrou aan haar verloofde is. Hierdie dogter of jong vrou beeld verwys na die kinders van die Here. Kyk gerus ook na Efesiërs 5 vers 25 tot 32 en Hosea 2 vers 20. Daarenteen word afvalligheid aan ontug of egbreek gelykgestel. Kyk Jakobus 4 vers 4. Die profeet Esegiel betreur Israel se rebellie en troueloosheid soos volg in Esegiel 16 vers 32. Jy was soos 'n slegte vrou wat gekies het om by ander mans te slaap, nie by haar eie man nie. In hierdie week se les bestudeer ons hierdie twee vroue in Openbaring, met veral die konflik tussen waarheid en dwaalleer, wat noukeurig en diepgaande bekyk gaan word. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 27 Mei.